Okay. Wat is jou naam? Mijn naam is Janco Koorts. Waar bly jy? In Suid-Afrika. Hoe oud is jy? 6. Weens sistiese fibrose, wat op 2-jarige ouderdom by hom gediagnoseer is, kan 'n kiem 'n doodsvonnis vir die tingerige blondekopseuntjie beteken. En selfs al is hy soms weke aaneen in die hospitaal, is Janco Koorts 'n besige mannetjie.